Kom hier aangery en hier sit die oom te bly en die, hy sit kiets reg op met sy jagtershoed en sy kake klere hier op die stop. En ek kom ewe om die bakkie gestap en ek sê vir hom, "Middag oom, ek is ook 'n pienaar." En hy sê vir my, "En juffrou kom nou eers hier aan." Ja, elkaar sien, toe sê ek, "Jesus, jy kom nou eers, juffroutjie. Van ek nou nie meer wil met die werk aangaan. Sies die oma, ek gaan nou leer." Rooikat. Die oom hom nou so druk en sit van die hartjies hier waar hy gerol het aan die oom se hand vas aan wie. Ja. En weet oom dis hy. So hy kom rol hier. Hy rol hier. Maar as daai kant. Ja. Hoe is hy reek af. Nou gaan hy tussen hulle in. Ai. En nou maak hy seker dat hy sy vleis kry. Ja nie. Die kankerbossie, dis nou, ja. Dis die nien, dis die, nee. Die saad ene. Ja. Hier sou as die boesman wille keer. Haai oom, kyk hy het al saadjies. Die geleidelike proses hoe jy 'n bossie moet benader voor jy kan pluk. Wat, hoekom 'n bossie wat jy by die wortels uittrek nie medisyne kan wees, jy moet hom doodgemaak. Mense vra vir ons, wat is ons bossie dokter, sangomas, shamans. Ons is net mense wat kruie lief het. Ons het nie eintlik 'n naam nie. Want in die ou dae was die mense so. So lekker dan. Daar weet jy. Dawetjie word. Hy is een lekker oudjie. Want ek dink dis waar mense die fout maak as jy werk met genesende mense wat gesiendes het, is dat dit die gesien word as het 'n paar uitverkorenes wat het het. En ons allemaal het het. Dit hang af of jy dit kos gee. Is hy wit wolf, swart wolf story. As jy die lig kos gee, dan gaan jy jou lig groei, maar as jy die duisternis kos gee, gaan die duisternis groei.